Gister het ek 'n pragtige WhatsApp van iemand gekry. Dit vertel die storie van 'n dorpie in Indonesië. Hierdie dorpie was een moddermassa. Al die geboue was verrenoveer, het gehavend gelyk en daar was niks mooi aan hierdie dorpie nie. Tot op 'n dag dat die skoolhoof van een van die skole besluit het, dis nou sommer nonsens die, en hulle het besluit om die hele dorpie met reënboogkleure te verf. Die regering was so beïndruk met hierdie inisiatief dat hulle volle ondersteuning gegee het en vandag is hierdie klein dorpie in reënboogkleure getooi en 'n baie groot toeriste aantreklikheid en bron van inkomste vir Indonesië. In die eerste hoofstuk van Johannes het ons gelees hoe Jesus as die lig van God na hierdie wêreld toegekom het en onder mense kom woon het. Maar dan lees ons ook dat hierdie wêreld waar binne hy kom woon het, hom nie wou gehad het nie. Hulle het nie gehou van lig nie, want hulle was gewoond daaraan om in die donker te lewe. Jy sal onthou, nadat Jesus deur Johannes gedoop is hy weggevoer die wildernis in, waar hy deur Satan versoek is. Daar het Satan met so mandjie verleidelikhede na Jesus toe gekom. Mag, ete en drinke, klomp lyfdinge en al die ander dinge waaroor hierdie wêreld wat so in die donker te lewe, so gaande is. En toe kom Jesus se eerste openbare optrede. En raai waar kry ons vir Jesus? By die bruilof in Kana. Sy aardse bediening begin met 'n groot feesviering, waar hy op 'n ander manier deel in die vreugde van die wêreld, waar hy die liefde saam met hulle vier, waar hy verhouding saam met hulle vier, waarin hy die vreugde van die lewe saam met elkeen vier wat saam met hom was. Inderdaad het die lig onder ons kom woon. Jesus het nie soos baie monnike en ander mense daar eenkant gebly op 'n berg, asketies geleef, dit wil sê sonder al die genot van die lewe, homself 'n klomp dinge ontsê en alles, en net so nou en dan in hierdie wêreld ingekom nie. Nee, hy het in ons donker wêreld ingeklim en vir ons met sy voorbeeld kom wys hoe lyk ware vreugde, geluk, die ware lewe. Nog een van die dinge wat vir my verskriklik hartseer maak, is om te sien hoeveel mense, Christene, kinders van God, hulle joy verloor het. Soos ek jou nou die dag gesê het, daar is geen verskil tussen hoe die wêreldlinge lyk en hoe God se kinders lyk nie. Nou terug by die huwelik in Kana. Die mense vier fees en Jesus vier saam met hulle fees. En as daar nou een ding is wat nie by 'n fees mag gebeur nie, is dit dat die wyn opraak. In daardie tyd was dit 'n baie groot skande as die wyn opgeraak het, want dit het dan beteken dat die gaste moet huis toe gaan. En toe gebeur dit so regtig waar. Die wyn raak op. En Maria moes goed bevriend gewees het met die mense wat die bruilof gehou het, want sy kom na Jesus toe met hierdie groot dilemma. Want sy het geweet, as daar nou een is wat 'n verskil kan maak en wat hierdie probleem kan oplos, dan was dit Jesus. Kom ek lees vir jou van wat toe verder gebeur het, soos wat dit in die boodskap vertaal is. Die volgende dag is Jesus en sy volgelinge na 'n troue toe. Die troue was in Kana. Kana lê in die provinsie Galilea. Jesus se ma was ook daar. Die wyn raak toe op. Jesus se ma gaan sê dit toe vir hom. Jesus antwoord haar: "Wat het dit eintlik met my te doen? Dit is nie my groot oomblik nie, nog nie." Sy ma vra die helpers toe: "Doen asseblief wat hy vir julle sê." Daar eenkant het 6 klipkanne gestaan. Elkeen het so wat 90 liter water gehou. Die Jode het die water gebruik om hulle self godsdienstig te reinig. Jesus sê toe vir die helpers: "Maak daar die kanne vol water." Die helpers het die kanne tot heel bo vol gemaak. "Skep nou 'n beker daarvan en vat dit vir die seremoniemeester." Die helpers maak toe soos Jesus gevra het. Daardie water het wyn geword en die helpers het dit besef. Ons verleentheid is God se geleentheid om hierdie donker wêreld met sy helder reënboogkleure te verf.